Gemeente, baie hartelijk welkom bij die online geleentheid. Het is voor mij groot voorreg om weer in die Orrelkerk te mag wees vir oggend. Vorige keer wat ek in die Orrelkerk gepreek het, het ons gekyk na geestelike oorlogvoering. En vir oggend gaan ons specifiek kyk na die thema ware aanbidding. En dit vorm deel van geestelike oorlogvoering, want ek glo oorwinning lê ook in ons aanbidding. Kom, ons verklaar ons afhanklikheid saam in die Here. En ek lees vir julle uit Habakuk 3 vers 3. Die hemelruim is vol van sy majesteit. Die aarde is vol van die roem van die Here. Hy kom met die glans van lig, weerligstrale blits uit sy hand. Sy hand wat so vol mag is. En mag jy die roem en die heerlijkheid en die kracht van die Here beleef, nou in die besonder na Paasfees, wat ons die dood en die opstanding van ons Here Jesus Christus herdenk het. En jy sal dit kan doen, want die Here sê, genade en vrede vir julle, van God ons Vader, in die Here Jesus Christus, en deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, voordat ons na ons tekstgedeelte toe gaan, kom ons bid saam. Here, dit is een voorreg vir ons, dat ons die kerk mag wees, en leer ons hoe om dit goed te doen, hoe om dit te doen op een manier wat u verheerlik. Ek bid dat u die kerke wees sal volmaak van voete. Maar meer as dit, Here, bid ek dat die kerk sal volmaak van die gees en van die waarheid. Dat ons ware aanbidders mag wees. Leer ons hoe om u te aanbid soos wat u aanbid wil word. Bid het in u naam, Jesus, ons Heer en ons Koning. Amen. So vanoggend vra ons die vraag, hoe lyk aanbidding in die Koninkryk? En ek lees vir ons uit Johannes 4 uit vanaf vers 19. Ek kan gerus die hele hoofstuk gaan lees. Jesus praat met die vrou by die put en dan sê hy vir die vrou het vir Jesus gesê, Meneer, ek sien dat jy 'n profeet is. Ons voorouers het God op hierdie berg aanbid. En toch sê jylle, die plek waar een mens God moet aanbid, is in Jerusalem. Jesus sê toe vir haar, glo my mevrou, daar kom 'n tyd, wanneer jylle die Vader nie op hierdie berg nie, en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Ons weet wat ons aanbid, want die verlossing kom uit die Jode. Maar daar kom 'n tyd en dit is nou, wanneer die ware aanbidders, die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader wil juis hê, dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees en die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. Die vrou het vir hom gesê, ek weet dat die Messias kom, hy wat ook die Christus genoem word. En wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. Toe sê Jesus vir haar, dit is ek. Ek wat met jou praat. Is die woord van die Here vir ons vanoggend geliefdes. Ek begin met 'n aanhaling van R.C. Sproul. The worship to which we are called in our renewed state is far too important to be left to personal preferences, to whims or marketing strategies. It is the pleasing of God that is the heart of worship. Therefore, our worship must be informed at every point by the Word of God, as we seek God's own instructions for worship that is pleasing to Him. Dit is baie gevaarlik wanneer die voorkeure van mense ten opsigte van aanbidding belangriker word as Godse voorkeure vir hoe hy wil hê hy aanbid moet word.
dat ons God zal nader, en hij nooi ons uit, hij sê nader tot my en ek sal tot julle nader, dat ons God zal nader op sy term, en nie op ons eie termen. Dat ons sal leer dat in die lewe van aanbidding moet hy meer word en ek moet minder word. Ons eerste punt vir oggend kom uit vers 20. Ons voorouers het God op hierdie berg aanbid en toch sê julle die plek waar een mens God moet aanbid is in Jerusalem. En dan sê Jesus vir die vrou, maar dit is nie Jerusalem nie en is ook nie die berg Gorasien nie. Maar dit is die plek waar ware aanbidding gebeur is in die gees en in waarheid. Dit verander die hele context, dit is een nieuwe dimensie, dit is een nieuwe werkelijkheid wat deurbreek. En as hy praat van die tijd is nabij en het is nou, dan letterlijk verwijs hy na sy kruis en sy opstanding. Die uur het gekom, staan na in die Grieks. En dit skuif alles. In die Oude Testament was plekke van aanbidding, aan die begin was het soos berge gewees, soos Ararat en die berg Moria waar Moses die wet ontvang het. En het was bij altare gewees. En later was het bij die tabernakel gewees. En later was het in die tempel gewees, in die allerheiligste gewees, juist ook met paasfeest. En dan word Jesus tijdens paasfeest, word hy die ware tempel. Hy sê, breek hier die tempel af en ek sal het in 3 dae weer opbou. Dan verwijs hy na sy lichaam. En dan kom woon Jesus in ons deur sy Heilige Gees, dan word ons die tempel. Die richting verander volledig van mense wat in die Oude Testament pelgrims was, wat na Jerusalem toe moes gaan, om by die tempel te kom, om God te aanbid. Nou is ons die tempel, en nou gaan ons deur die krag van die Heilige Gees uit. Van Jerusalem af, Judea, Samaria, en tot aan die uithoeke van die aarde. So die richting het verander. Die manier hoe dit gebeur het verander, dit is nou nie meer van buiten af na binnen toe nie, deur wette en ceremonies na ons harte toe nie. Dit is nou vanuit ons harte, God wat deur sy gees op ons harte skryf, uit na buiten toe in hierdie wereld as sy getuies. In Handelinge 17 vers 24 is het baie duidelik, daar staan God wat die wereld met alles daar, wat daarin is gemaakt het, hy is die Here van die hemel en die aarde en hy woon nie in tempels wat door mense gemaakt is nie. Toe die voorhangsel skeer met Goeie Vrydag, toe het het die moontlikheid oopgemaak dat die teenwoordigheid van God nou in die hele wereld kan ingaan. Dit was nie meer beperkt tot die allerheiligste nie. En God het besluit om in ons te kom woon, ons word sy tempel, sy lichaam. En die Here stuur ons, oral waar ons gaan, om ware aanbidders te wees, om hom te aanbid in gees en in waarheid. En God het nie baie respect, met alle eerbied sê ek, dat vir ons voorkeer en afkeer wat aanbidding aanbetref nie. God is nie so sentimenteel soos wat ons is oor liedere en oor plekke en oor geboue en oor herinneringe nie. Wat vir God belangrik is, is dat die aanbidding wat ons tot hom bring, sal lyk soos wat hy is. Hom sal verteenwoordig, dat het hom mag verheerlik. My tweede punt vir oggend gaan oor die gedeelte waar Jesus sê dat ware aanbidders die Vader deur die Gees sal aanbid. Om 'n geesvervulde aanbidder te mag wees en te mag word, om meer en meer van die Heilige Gees in ons lewens op te neem en om vol te word van hom. Om nie net 'n bietjie van die Gees te beleef nie en om nie tevrede te wees met min van die Here en min van sy Gees nie. In Jesaja 11 vers 2 staan dat die Gees van die Here sal op Jesus rus. Die Gees wat wysheid en insig gee, die Gees wat raad en sterkte gee, die Gees wat kennis verleen en eerbied vir die Here. Ware aanbidding is dus ook om met wysheid te lewe, om met insig te lewe, om onderskeidingsvermoë te hê, om te weet wat is reg en verkeerd. Om raad te hê, om vol te wees van Godse raad, van Godse wil, van hoe God wil hê dinge moet lyk, en vol te wees van Godse krag, opstandingskrag, nuwe krag, nie my eie krag nie, maar sy krag. Dis 'n lewe van aanbidding, aanbidding wat oorgaan in oorwinning.
Die Gees wat kennis verleen en eerbied vir die Here. Dit is Godse hart dat sy wil op ons harte en in ons gedagtes vastgelegd sal wees. Dat ons moeite sal doen met wie God is en hoe hy gedien wil word. Dat ons ontzag en respect sal hê en vrees vir die Here, eerbied. In oor sal lewe van wie hy is en wat hy doen. Dit kan gevaarlik wees om klein te dink van die Here. Om te vergeet hoe groot hy is, hoe magtig hy is en wat hy alles kan doen. En dat ons sal lewe as aanbidders wat weet dat ons nie met mag en krag en geweld en menselike wapens sal slaag nie, maar deur my Gees sê die Here. Wat is die ergste ding wat met jou kan gebeur of met my kan gebeur? Daar is baie erge dinge in die lewe. Daar is lelike dinge aan die gang in Mosambiek. Daar is COVID en gezondheidsissues. Daar is financiële uitdagings, emotionele uitdagings. Die wereld is vol kwale. Maar die ergste ding wat met my kan gebeur is nie dat ek doodgaan of dat ek iets of iemand verloor nie. En dit is baie erg as dit gebeur. Die ergste ding wat met my kan gebeur is dat ek nie Jesus ken nie. Want dan verloor ek alles. Dan verloor ek myself. So my hart vir ons vir ware aanbidding is regtig dat ons gevul mag word met die Heilige Gees. Gevul mag word met 'n geestelike lewe wat geestelike sake geestelik kan beoordeel. Dat ons nie wêreld sal wees nie, maar geesvervuld sal wees. Nie selfgemaak sal wees nie, maar geesgebore sal wees. Dat ons nie in ons eie krag sal lewe nie, maar deur die Gees. Sal wandel in die Gees, sal bid deur die Gees. Ons lewe sal ontvanklik stel vir die gawes en die karakter van die Heilige Gees. Dat die gemeente sal bewus wees van wat die Gees vir die gemeente wil sê. En dat ek en jy sal lewe met oë van geloof. In Johannes 7 vers 37 staan daar, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink, met die een wat in my glo is, het soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste uitvloei. Dis nie druppelbesproeiing nie. Dis strome, dit is 'n sluis wat oopgaan. Ons moet baie versigtig wees om nie tevrede te wees met te min nie. Meer Jesus, meer liefde, meer disciples, meer van die Heilige Gees. Vers 39 sê, hiermee het Jesus na die Gees verwys, want die mense wat tot geloof in hom sou kom, sou die Gees ontvang. Geloof in Jesus sluit dus die werking van die Gees in mense se lewe oop, en het is die Gees wat mense se harte oopsluit om in Jesus te kan geloof. Ware aanbidding is dus nie 'n natuurlike ding nie, dis 'n bo-natuurlike ding. D.A. Carson sê die volgende, the worshippers whom God seeks worship him out of the fullness of the supernatural life they enjoy in the Spirit and on the basis of God's incarnate self-expression, Jesus Christ himself, through whom God's person and will are finally and ultimately disclosed in truth. And these two characteristics form one matrix. In gees en in waarheid is twee kante van dieselfde munt. Dit is nie twee verskillende dinge nie. Dit is letterlik om God te dien in wie hy is en deur wie hy is. Om hom te aanbid in sy karakter. En nie in onsself nie. Nie in mensgemaakte forme of tradities of sentimente nie. My derde punt vir oggend gaan oor om die Here te aanbid in waarheid. Wat is die waarheid in 'n postmoderne lewe waar alles relatief is? Waar alles eintlik gaan oor verskillende standpunte, verskillende opinies, verskillende persepsies, verskillende idees. Is daar nog iets soos 'n absolute waarheid? In Johannes 14 vers 6 sê Jesus, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken en van nou af ken julle hom en sien julle hom. Ek dink as Johannes sê dat ons die Here moet aanbid in gees en in waarheid,
dan verwijst die waarheid hier in die eerste plek naar Jesus zelf. Johannes 14 geeft ons die hermeneutische sleutel hoe om dit te verstaan. So aanbidding van God is trinitair. Het gaan oor Vader, Seun en Heilige Geest, allemaal saam. En Jesus sê, niemand komt naar die Vader toe behalwe door my nie. Dis 'n exclusieve stelling. Is ons nog bereid om exclusief te wees oor wie Jesus is? En wat hij sê in sy woord? Dis ongewild om een absolute waarheid aan vast te hou in die tye waarin ons leef. Wanneer Jesus en daarom in Johannes 1 vers 33 staan, en hy sal julle doop met die Gees, ons ontvang die Gees deur Jesus' werk, deur Paasfees. Net een eentje verder in Johannes 14 vers 16, en ek gaan drie verse aanhaal. Die eerste ene, ek sal die Vader vra en hy sal vir julle ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, namelijk die Gees van waarheid. Die karakter van die Heilige Gees is dat hy ons lei in waarheid. Dit is wie hy is in Johannes 15 vers 26, wanneer die voorspraak kom, wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader af uitgaan, sal hy oor my getuig. En julle moet getuig, want julle is van die begin af by my. Om in die waarheid te wandel, om in die waarheid te leven, om in die licht te leven, dit is dus deel van ware aanbidding. God het 'n saak met die waarheid. Johannes 16 vers 13, wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, en wat hy sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy ontvang, sal hy aan julle verkondig. Drie keer in Johannes word die Heilige Gees die Gees van waarheid genoem. Ek dink ons moet moeite doen met Godse waarheid, met sy waarhede, met dit wat hy is, want Jesus het gesê, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Die vryheid van aanbidding is dus nie 'n menslike soort vryheid nie, dit is begrens binne in Godse waarheid. Dis hoe ware aanbidding werk. En dit maak mense se lewens vry, om leens en persepsies en idees wat nie van die Here af is nie, wat in die duisternis is, na die lig te bring. Dan breek die Here die mag daarvan. Want die waarheid maak mense vry. Dat mense vry mag wees om te weet wie Jesus is en wat hy kan doen. Johannes doen moeite om vir ons te sê dat die duivel, die vader, is van die leuen. In Johannes 8 vers 44 staan daar, hy was van die begin af 'n moordenaar en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie. Omdat daar geen waarheid in hom is nie. En wanneer hy leentaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leenaar en die vader van die leen. En omdat ek die waarheid praat, glo julle nie in my nie. Dat Jesus waarheid bring in hierdie wêreld in, sit ons in oorlog, in oppositie met alle leens, want die duivel is die vader van die leen. En die fariseers hierso wou nie in Jesus glo nie. En hy sê, maar onthou, as jy vals lewe, as jy vals getuig, as jy in valsheid wandel, dan is jy besig met die duivelse werk. O, dat die Here ons mag vrymaak van alle valse forme en idees en konsepte. Ons lewe in 'n baie gevaarlike wêreld, vol fake news, waar ons oral dinge moet fact check, waar ons versigtig moet luister na wat mense sê, vol ideologieë, vol propaganda, vol misleiding en manipulasie, dat ons harte regtig teen die Here se bors mag wees, om sy waarheid te mag hoor, en met sy onderskeidingsvermoë te kan kyk na hierdie wêreld, nie met ons eie perspektiewe nie, maar met Godse perspektiewe, dat ons sal vrykom van leuns oor hom en oor onsself. My hart vir my en vir jou is, dat ons mag wandel in onderskeidingsvermoë, want dit is ware aanbidding, is om met oë van geloof na hierdie wêreld te kyk, nie eerstens fisiese dinge raak te sien nie, maar eerstens geestelike dinge geestelik te kan beoordeel. Ek sluit af met 'n aanhaling uit 'n gebedsbrief wat Kobus Petzer geskryf het.
Hy sê, neem in acht dat wanneer ons van een aanbidder praat, dan praat ons van iemand wat met sy denken, emoties en sy wil aanbid. Dit is wanneer die drie dier die Gees van God beheer word, of anders gesteld, wanneer die Heilige Gees dier die aanbidders toegelaat word om hulle denken, emoties en wil te rig, dat ons van ware aanbidding kan praat. Ware aanbidding is om jou hele leven, jou hele bestaanswereld, alles wat je is, te bring dat die Heere dit mag vul met wie hij is. En als oorwinning en waaraan ben. Kom ons bid saam. Ja Heere, U is heilig en U is groot en U is machtig en ons bid dat U waarheid die hele aarde mag vol, Heere, dat die aarde so vol van die kennis van die Heere mag wees, as wat die see vol water is. Ons bid, Heere, dat U ons harte sal volmaak met U waarheid, U koninkryk, dat U ons lewens sal volmaak met U gees, dat U strome levende water uit ons binnenste sal uitlaat vloei, nie net druppels nie, Heere, maar strome, oorvloed van wie U is, dat U mag meer word en dat ons mag minder word. Ons bid vir ware aanbidders, Heere, dat ek en elkeen wat hierdie boodskap hoor, U mag aanbid soos wat U aanbid wil word. In U naam bid ons dit, Heere Jesus, ons Heere en ons Koning. Amen. Geliefdes, kom ons loof die Heere saam, deur saam te sing, Heere, Heilige Heere, U wee is hoër as myne. Yeah.
en jy sal 'n lewe van ware aanbidding kan lei. Want die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is by en met ons. En ons allemaal sê, Amen. Amen, amen. Baie dankie.